Hier is die eerste ding wat jy moet weet van die Heilige Gees, en is 'n mond vol, maar ek gaan dit mooi afbreek, en dat jy dit mooi kan verstaan. Die Heilige Gees is self God, en is een van die drie persone in die Drie-Eenheid. Ek gee jou 'n kans om dit neer te skryf en te verwerk. Die Heilige Gees is self God, en is een van die drie persone van die Drie-Eenheid van God. Genesis 1 vers 2. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar, dit was donker op die diep waters, maar God se gees, die gees van God, het oor die waters gesweef. So met ander woorde, ons het klaar vir mekaar gesê, die Heilige Gees is nie langs die pad ingekom nie. Die Heilige Gees het nie langs die pad ontstaan nie. Die Heilige Gees was van die begin, voor die skepping, saam met die Here Jesus en saam met God die Vader, was die Heilige Gees nog altyd daar gewees. Nou, wanneer God na homself verwys, wanneer daar neergeskryf word, dan word die woord Elohim gebruik. Sê gou Elohim. Elohim, Hebreërs 1:1, Elohim is die woord wat ons vertaal met God. Nou, Yahweh is die woord wat ons gebruik in die ou vertaling met die woord Here. Maar jy sal sien in jou 53 vertaling, sê jy sien as 'n Here wat 'n hoofletter H en dan kleinletters ERE het, en dan in die ou vertaling sal jy 'n woord kry met wat volle hoofletters is Here. En ons 'n rede hoekom jy ou vertalinge doen. Aan die een kant is Here wat net hoofletters is, Yahweh, sodat jy weet hier word in die Hebreëse taal gepraat van Yahweh, maar aan die ander kant word die woord Adonai, wat dan nou meer soos dames en Here, Heer, daai Here, nie Yahweh nie. Maak dit sin vir julle? Ok, ek praat nie oor Adonai nie, en ek praat nie nou oor Yahweh nie, ons praat nou oor Elohim, want ons 'n belangrike ding rondom Elohim. Ek gee julle nou 'n Hebreëse klas vanoggend. Is julle reg daarvoor? Elohim is die meervoud van El. El is God, Elohim is meervoud, is gode. Julle het dit nie geweet nie, gaan soek dit op Google. So Elohim is die meervoud, it's masculine, plural. Ok, hoekom is dit belangrik? Hoekom sê ek dit? Want in Genesis 1 vers 26 sê God, kom ons, so van wie is die ons hierso? Wil julle raai? Kom, julle hierdie antwoord, sê dit net. Dis die Drie-Eenheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Met ander woorde, die hele skepping was nie 'n eensydige aksie nie. Dit was die hele God Drie-Eenheid, die Vader en die Seun en in hierdie geval die Heilige Gees, wat betrokke was by die hele skepping en soos Job sê, by die skepping van jou vlees. Wat het gegaan so in jou vlees? Van julle manne het eelte op julle hande, moenie julle hande wryf nie. Van julle vrouens hand is baie sag, doeksag. Ok, maar hierdie is gemaak deur die Heilige Gees. Dit sê Job. Wat ek en jy moet verstaan, eerste belangrike ding is, die Heilige Gees is ten volle God. En die tweede belangrike ding wat ek en jy moet verstaan is, die Heilige Gees is 'n persoon. Nie 'n mens nie, 'n persoon. Dis nie 'n krag nie, dis nie 'n force nie, dis nie 'n wind nie, dis nie 'n iets nie, dit is 'n iemand. En as ek en jy daai ding kan klik van die Heilige Gees, dat hy's 'n persoon, en hy's God, en hy's hier by my, dan kan ek begin om die krag van die Heilige Gees in my lewe te verstaan, dat het gewortel is in 'n verhouding met hom. Ek kan hom ken. Ek kan hom ken, en ek kan hom verstaan, en ek kan uit sy karakter sien wat hy in my lewe wil doen, en ek kan saam met die Heilige Gees in my lewe werk. En dis die uitdaging van hierdie reeks. Jesus was beperk op aarde, op verskeie maniere. Ek bedoel, Jesus sê vir die disippels, julle gaan groter dinge doen as wat ek gedoen het. Natuurlik gaan dit oor die evangelie, maar die een groot beperking van die Here Jesus hier op aarde is, wil iemand raai wat was dit? Hy was 'n mens. Hy kon net op een plek gewees het. Bedoel, hoorie, as jy wonder daaroor, gaan kyk net. Jesus moes geloop het van een plek na 'n ander plek. Hy kon nie net daar gekom het en verskyn het nie. Jesus was beperk. En Jesus sê vir die disippels, luister, ek moet weggaan, sodat ek vir julle die Heilige Gees kan stuur. En dan wanneer die Heilige Gees kom, hy gaan oral wees. En dis die wonderlike ding van die Heilige Gees. Ek kan in my binnekamer wees, en ek kan worstel met die Here oor iets. Ek kan besig wees om te bid, en jy kan daar op dieselfde tyd, 1000 myl weg wees, en daar in jou binnekamer bid, en met die Here praat, en die Heilige Gees kan net so aktief besig wees, in jou hart en in jou lewe, besig om vir jou die pad te wys.
David sê in Psalm 139 vers 7, hy sê, waarheen sou ek gaan om van u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Hoekom? Want hy weet, die Heilige Gees is oral. So wat jy net vir 'n oomblik, wil ek jou nou vra, word gou bewus van die Heilige Gees by jou. Sê vir jou verstand, ek weet, die Gees is nou besig. Sien, die Heilige Gees is elke dag besig in jou hart, maar partykeer is ons bietjie vinnig, nê? En dis net gemaklik om vir die Heilige Gees te sê, wag 'n bietjie, ons sal later. Maar iewers moet ek en jy tot terme kom met die Heilige Gees en sê, this is it. Ek moet hier saam met die Gees begin werk in my lewe. Sien, die dae toe ons op poskantoor toe kon gegaan, hè? Moes jy in 'n ry staan. Wie van julle onthou dit? Dit was akelig. Iets wat jy, as jy jou kar se lisensie, die wat nog dit manually doen, onthou jy nog, as jy daar gaan staan, dan gaan jy 6:00 die oggend, sit jou tentjie daar neer in jou kampstoel en jou keteltjie koffie dan, want jy moet in 'n ry sit, nê? En jy moet jou beurt afwag. By die Heilige Gees is dit nie so nie. By die Heilige Gees kan ek onmiddellik by hom inhaak en saam met hom werk. Wanneer ek tot die Vader bid, dan is die Heilige Gees onmiddellik daar om in my lewe te werk. En ek en jy moet dit verstaan, ons moet dit kop, dat hierdie is 'n verhouding wat ons het.